Hallo. Ek weet ek het nou nie gesê wat se tyd nie. Maar ek het 'n besige dag wat voor lê en ek wil gou-gou, true to my word. Julle wou gesien het hoe lyk die huis. So ek wil gou vir julle wys, maar ek wil ook vir julle wys hoe beautiful is dit hierso. Dit reën op die oomblik. Kyk hoe rustig is dit. Hoor net voeltjies en tortelduwe. So ja, okay. Huis is so 90% uitgepak. Daar is nog 'n bietjie paar goed in die garage. Die garage ook vol leë bokse wat ek hou vir iemand anders wat trek. Maar ek wil gou vir julle wys, kyk hierdie mooi blommetjies en ek het my dood gesukkel om hierdie blomme te groei in Suid-Afrika en hier trek ek in en 'n week later begin hulle self blom. Okay. So ja, ons moet nou nog werk aan die tuin en potplante en al sulke goed. Want ek hierdie mooi mat het ek nou net reg trek. Nanny. Welcome home. Ons renkam. Okay, so ek gaan nou instap. Ons huis is so, hierso gaan mooi potplante kom. Gaan net hier toemaak. Dat die aircon koud bly. Okay, so hier is op die oomblik ouma se weekskamer. Slash dis my permanent make-up goed wat hier oral staan. Ek kan dit nou wegbêre. So kas. Okay. Dan is hierso my druk in kas op die oomblik, al die kinders se speletjies. Daar's Kersfees goed en 'n waterbottel. Jan moet dit net wegvat. Beautiful fotorame. Net hier lig aan sit. Ek moet nou nog net foto's print vir dit. Okay, dan hierso. Die kinders is in Christian se kamer. Ek het eintlik gisteraand 'n video geneem. Rian gaan hierdie vir ons opsit. Hoe mooi is dit? Charlene en Kenneth hulle, die Holder familie het dit vir ons gegee. So is beautiful. Ek het video's van die kinders se kamers geneem gisteraand. Hierdie is Adrian se kamer. Hy is nou daar by sy boetie in, so ek gaan hulle nou nie pla nie. Ek sal die video's van die kinders se kamers nou opsit. Badkamer, neem in ag, die seuns was nou vanoggend hier doenig. So baby steps vir my. Ek moet net ligte afsit so ver as wat ek loop. Hier is die deurmekaar garage. Nou sluit ek hom. Okay, baie leë bokse. Fietsse, die fietsse word daarom nou gebruik. Julle sien hulle staan daar reg. Hier is alles leë bokse wat ek hou vir iemand anders. Daai kas waarop die vloer is met Rian se tools op. Hy is besig om die axolotl se kas te bou. Okay, hier is my office. En expat gesê paptert, so ons braai vandag met paptert. Heather, beautiful mens wat ek hier ontmoet het. Sy het hierdie vir ons gegee vir housewarming. Baie, baie mooi. Hierso is my to-do lysie. Pantry. Okay, so nou wys ek vir julle van hierdie kant af. En ek het baie van my skilderytjies wat ek saamgebring, soos daai. Nat het daai vir my gemaak. In Suid-Afrika. En daai was my ma se kruis. Hierdie ene was ook my ma se. Hy moet ook opkom vandag. Rian gaan hom nog opsit. Daai gaan ek vandag uitpak. Dis meer die kinders sin as enigiemand anders. Kyk, dan as jy daar is, jou agterjaard. Hier is my kingdom. Julle, dis so lekker. Ek sê vir julle, om 'n washer en 'n dryer te hê. Gaan ook vir julle wys wat ek nou al. So hierdie is my go-to. Veral as jy in hierdie settlement agencies daar by die laundromats moet wasgoed was. Dis asof daar reuk in is wat dit nie uitkry nie, so ek het hierdie twee gebruik. Stain remover, julle wat Vanish love, daai. Daai ene. Tadaa! Okay. Ekskuus, ek het nou nie mooi toue opgevou en goed. Ek het nie besef ek het vergeet. Okay, my kamer wat nog bietjie, ons weet tog nie hoe en wat nie. My bed voel te klein vir my ewe skielik. Julle moet nou maar verskoon alles wat rond staan. En dan hier is my office wat nog nie 'n office is nie. Ek is nog besig. Maar ja, hier is my kamer. Rian moes vandag gras sny, maar dit reën, so hy sal seker môre na werk sny. Okay, badkamer. Aparte toilet en hy het sy eie extractor fan en goed. Is hierdie stort is baie gemaklik, veral in die week vir ouma, want dit is nie 'n bad waar sy in en uit hoef te klim nie. Dis Rian se kas. Sy walk-in cupboard. Dis baie groot. Dis regtig baie groot. Hier's myne. Is nog groter. Ek het daarom al die goed uitgepak, maar ek het nog nie gearrange nie. Ek gebruik sommer my kas ook vir die ekstra linne. So ja. Daar het julle dit. Daar is 'n prentjie wat Lenet vir my gegee het, my vriendin hier in Dallas. Toe ek haar ontmoet het, toe ek net hier aangekom het. Hierdie laat my altyd bietjie aan home dink. Kirsten het hierdie kussings vir my gegee. En ek het my ouma het vir my hierdie kombersie gemaak, so ek bevat hom oralste saam. So ja, daar is dit. Skoene wat ek moet uitsoek. O, kom ek wys vir julle gou my agter my stoep. Kyk, gras is baie lank nou, so asseblief verskoon. Daar's die plank vir die dartbord. Die dartbord is op pad. Hy kom vandag. Dan ons stoep is bietjie klein om ons furniture te arrange soos wat dit moet wees. Maar ja. En die man se braai. Met 'n helse sak charcoal. Dit wil tog net nie uit charcoal uithardloop nie, julle weet. Okay. En die voëls, hier's voëls oral, dit is so lekker. Waar ons was, was daar nie voëls nie. En ja, ek wil bylas. Ek wys nou vir julle alles hierdie, want ek sit ver oggend weer en dink, jy weet, ja, ek is geseënd. En ons is vreeslik geseënd met alles wat ons het, en maar ons het ook flip en hard gewerk, julle. En enigiets is moontlik as ons het gekom met onder $1000 en ons het net gesê, okay, terwyl ons soek vir wat ons doen, vat ons enigiets. En ons het. En ons is eintlik baie gelukkig. Maar harde werk, deursettingsvermoë, baie huil, baie mense mis. Dis reël. Dis nie, daar gaan 'n paar goed in my lewe aan wat ek so graag in Suid-Afrika wil wees nou. En ek hou net my oog op die bal en ek weet die Here is in beheer en ons is klaar geseënd om hier te wees. so dankbaar vir president Trump en sy hele administrasie, want ek glo nie dis waar ons sou gewees het as dit nie vir hulle was nie. Maar ja, dit is doable, julle. Dit is en ja, daar kom mense met geld oor en dis great vir hulle, want dit gee hulle 'n tree vorentoe. Maar as jy nie met geld oorkom nie, dis ook doable. Ek en Rian en kinders het vir die eerste paar maande niks gedoen nie. Ons het alles net gedoen en geloop waar ons wou wees, wat verniet was, en ons baie goed om te doen wat verniet is. Ons het gaan plasma skenk laat dit wit sit om 'n deposito vir 'n kar bymekaar te kry. Ons het hulp gehad van Antoinette en haar span. En so baie ander Suid-Afrikaanse oud Suid-Afrikaners wat hier in Amerika is. En dit was moeilik, want ons sê jy is nie gewoond om so baie te kry nie, jy weet. Maar hier is ons in ons nuwe huis en nou het ek ekstra skoonmaak. Maar dis fantasties. Die kinders praat so baie nou. Hulle is uit hulle elemente uit. Christian doen al hierdie snaakse dansies en nuwe kinders vandat ons getrek het. En ja, ons is dankbaar. En ek wou net, julle het gevra, toe dog ek, okay, laat ek deel, laat ek vir julle wys. En ons gaan vandag lekker braai. 'n Paar mense wat hier nou toe kom. So ek moet nou gaan regmaak. Ek darm die paptert tussen die oond. Ek gaan die melktert maak, die slaai maak en dan is ek ready. Maar happy birthday, President Trump. Is dit jy wat hier is, Werner? O, oh, ek is so bly. Bly julle join ons bietjie van hierdie kant van die veld af. Ja, iemand sê julle het ook met min geld. Julle dit jy kan so baie bereik as jy net sterk staan in jou geloof. Ek weet dis moeilik vir julle wat vas is daai kant. Ek is moeg. Ek is moeg. Iemand sê vir my ek lyk moeg. Ek is 'n bietjie moeg vandag. Ek kan nie te veel uitbrei nie, maar ja, daar is 'n paar goed wat aangaan in my lewe. Julle sal weet wanneer die tyd reg is. Maar niks te ernstig nie. Asseblief, dit is met bid vir ons, maar dis nie, ons is okay. Kom ons stel dit so. Daar is ek wens net ek was in Suid-Afrika op die oomblik, maar partykeer is dit moeilik. Jy wil jou familie bystaan en jy wil daar wees vir goed en jy kan nie. Maar dit kom met die prys, ons het dit geweet. En ja, so ek is moeg, maar ek gaan vandag net lekker relax, goed doen waarvan ek hou, so my familie en vriende en ja, ek gaan nou eers gaan, laat ek kan gaan klaarmaak. Daai melktert gaan nie vir homself maak nie. Ek sien vir julle môre. Julle moet 'n geseënde aand hê. Baie baie dankie vir almal wat ingeloer het. Druk asseblief die like knoppie, share asseblief. Ek gaan dit later op YouTube laai ook. En ja, hoop julle almal het 'n geseënde aand daar in Suid-Afrika en die wat van Amerika af kyk, dankie. Dankie vir almal. As dit nie vir julle was nie, was my page nie so groot soos wat hy geword het nie. Lekker aand, julle.